Hebreërs 13 vers 10 tot 16. Ons het 'n altaar waarvan die wat nog die offerdiens volgens die ou orde verrig nie die reg het om te eet nie. Die bloed van die offerdiere word deur die hoëpriester in die heiligdom ingebring vir die sonde, maar hulle liggame word buitekant die laar verbrand. Daarom het Jesus ook buitekant die stadspoort gelei om die volk deur sy eie bloed van hulle sonde te reinig. Laat ons dan nou uitgaan na hom toe buitekant die laar en die smaad dra wat hy gedra het. Want ons het in hierdie wêreld geen vaste verblyfplek nie, ons is op soek na die toekomstige. Laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring, die lof wat aan hom gebring word deur die lippe wat sy naam bely. Moenie nalat om goed te doen en mededeelsaam te wees nie, want dit is die offers wat vir God aanneemlik is. Hebreërs herinner ons daaraan dat Jesus vir ons sonde gesterf het, dat sy bloed gevloei is, ja, dat hy sy bloed kom gee het as 'n offer vir ons sonde. En dan sê Hebreërs ook 'n baie interessante ding, dat Jesus buitekant die stadspoort gelei het, want die liggaam van die offerdier, sy bloed is wel ingevat na die heiligdom toe om daar geoffer te word vir sondes, maar sy liggaam is buite die stadspoort verbrand. Net so is Jesus ook buitekant die stadspoort, buitekant Jerusalem se mure gekruisig. En nou sê Hebreërs, daarom moet ons uitgaan buitekant toe. En ons moet ook die smaad wat Jesus gedra het, wat hy gelei het, saam met hom gaan dra. Wat beteken dit? Dit beteken ons moenie te gemaklik en te gerieflik in hierdie wêreld raak nie, want hierdie wêreld is nie ons vaste verblyfplek nie, sê Hebreërs. Dit is nie waar ons tuis hoort nie. Nee, ons het 'n plek in die hemel wat op ons wag. Ons is net tydelik hier op aarde. Daarom moet ons nie te veel vashou aan hierdie wêreld nie. Hebreërs sê ook, laat ons onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring. En die offer van lof wat ons moet bring, is ons moenie nalat om goed te doen en mededeelsaam te wees nie. Kom ek sê dit weer, die offer wat ek en jy elke dag vir God moet bring, is dat ons moet goed doen en mededeelsaam moet wees. Ons moet goed doen en mededeelsaam wees, want dit is die offer wat vir God aanneemlik is. Kom ons bid en kom ons vra die Here om vir ons dit moontlik te maak, om vir ons die krag en die genade te gee om goed te doen vandag en om mededeelsaam te wees. Here, hier is ek. Ek wil goed doen, Here, want U het soveel goed aan my gedoen. Ek wil mededeelsaam wees, want U het U seën met my kom deel om vir my die lewe te gee. Help my vandag om goed te doen. Help my vandag om mededeelsaam te wees. Om nie aan myself te dink in die eerste plek nie, maar aan U en aan my medemens, aan my naaste. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen.